Hallo almal, welkom by Mathematics se video. Vandag gaan ons bietjie gesels oor KGV en GGF. Wanneer jy KGV en GGF doen, gaan jy altyd hierdie drie stappe gebruik. Bepaal die priemfaktore, die leertjiesmethode, skryf die priemfaktore in die tabel en bepaal dan die KGV en GGF. KGV staan vir kleinste gemeenskaplike veelvoud en GGF staan vir grootste gemeenskaplike faktor. Ok, nou kom ons begin. Daar heel bo staan daar, bepaal die KGV en GGF van 12, 18 en 30. Die KGV en GGF. Stap 1 sê hulle, bepaal die priemfaktore, die leertjiesmethode. Nou sien jy hulle, hier is ons nou blokkies. Dit is leertjies, soos as jy hom nou so trek, vorm hy soos leertjies. Dan regsbo sit julle dan 12, 18 en 30. Al drie van hierdie moet in drie aparte leertjies wees. En dan gaan julle nou hierso sien. Hierso is 2, 2, 3, 2, 3, 3 en 2, 3, 5. So daarso, daardie 2, 2, 3, 2, 3, 3 en dan 2, 3, 5 is alles priemgetalle. En jy moet altyd priemgetalle gebruik. Maar hoe jy dit nou doen is, jy vat altyd eers die kleinste priemgetal. So 2, 8, 12. Wat is die kleinste priemgetal wat in hom gedeel kan word? Dit is 2, want 12 gedeel deur 2 is 6. 6 gedeel deur 2 is 3. 3 gedeel deur 3 is 1. Want jy kan nie sê 3 gedeel deur 2 is 1 nie. Nee, 3 gedeel deur 3. En jou laaste antwoord, die finale antwoord, moet altyd as 1 wees. Nou by 18. Die kleinste priemgetal is 2, want 18 gedeel deur 2 is 9. 9 gedeel deur 3 is 3. En 3 gedeel deur 3 is 1. Nou by 30, die kleinste priemgetal is 2, so 30 gedeel deur 2 is 15. 15 gedeel deur 3 is 5. En dan 5 gedeel deur 5 is 1. Dit hoef nie, al die antwoorde gaan nie altyd soos die lyk nie. Dit kan langer wees of dit kan korter wees. Nou gaan jy al hierdie priemgetalle gebruik soos wat nou hierso gehighlighted word. Jy gaan nou hierdie gebruik. En dan stap 2, skryf die priemfaktore in 'n tabel. En jy moet 'n tabel teken. Hierso is 12, 18 en 30. Nou al hierdie priemgetalle wat hierso is, gaan jy net neerskryf langsom. En dit is 2, 3, 8, 2, 2 en 3. By 18 is dit 2, 3, 3 en by 30 is dit 2, 3 en 5. En jy moet al die 2's onder mekaar sit, al die 3's onder mekaar sit, al die 5's onder mekaar sit. Jy kan nie, soos byvoorbeeld hierso, hierdie 2 hierso, jy kan nie nou net hierso 'n 3 sit nie, of 'n 5. Nee, jy mag nie. Nou gaan ons die KGV en GGF bepaal. Hoe om die KGV te bepaal is, is al die getalle van elke blokkie. En GGF is al die getalle in elke vol blokkie. Soos wat jy hierso kan sien. Om nou hierdie KGV en KGV uit te werk, gaan jy maal in elke blokkie. So hierso is 2, 2, 3, 3 en 5. So jy gaan sê, soos wat ek nou hierso gedoen het, 2 maal 2 maal 3 maal 5 is 60. Dan die GGF is maal elke vol blokkie. Hierso is 'n hele rytjie vol en hierso is 'n hele rytjie vol. So dan gaan jy sê 2 maal 3. Kom ons sê hierso is 'n 2, 'n 2 en dan hierso is daar niks. Gaan dit dan as 'n vol blokkie verteenwoordig? En die antwoord is nee. Daar moet 'n getal by elke, soos in hierdie hele ry wees, daar moet 'n getal wees in elke elke blokkie. Nou, hier is nou 'n interessante ene. Bepaal die produk van priemfaktore van 12, 30 en 36. Nou gaan jy stap 1 doen. Jy doen die leertjies. So 12 se priemgetalle is 2, 2, 3, 30 is 2, 3, 5 en 36 is 2, 2, 3, 3. Nou die tweede stap sê hulle mos, sit nou hierdie priemgetalle nou in hakkies. In 'n tabel. Maar om die produk van priemfaktore te gebruik, gaan jy dit nie in tabelle sit nie. So jy gaan nou net by elke leertjie gaan en dan gaan jy nou individueel nou elke priemgetal maal. Ja, soos hierso staan 'n 2, 2, 3. Jy gaan sê 2 maal 2 maal 3. En jy gaan nie nou jou antwoord skryf volgens dit nie. Jou antwoord gaan dan so lyk. 2 tot die mag 2 en 3. En hoe kry jy dit nou reg? 2 maal 2, daar is 2 2's. Dan sê jy 2 tot die mag 2. Nou by die 30 sê jy 2 maal 3 maal 5. En daar is nie 'n getal wat dieselfde is nie. Daar is net 1, 2, 1, 3 en 1, 5. So jou antwoord gaan so bly. Jy gaan nie sê is gelyk aan 2 maal 3. Nee, jy gaan dit nie sê nie. Dit is jou finale antwoord. En by 36 sê jy 2 maal 2 maal 3 maal 3. Dan sê 2 tot die mag 2 en maal 3 tot die mag 2. Want hierso is 2 2's en daar is 2 3's. Nou kom ons by die gekombineerde vraag. Julle kan hierdie part pause en dan moet jy probeer die antwoorde op julle eie uitfigure. En hierso is die antwoorde. By vraag 1, die KGV is 2 maal 2 maal 2 maal 2 maal 3 maal 3 en dit is 144. By die GGF is dit 2 maal 2 maal 2 maal 2 maal 3 maal 3 en dit is ook 144. En by vraag 2 se KGV is 2 maal 2 maal 3 maal 5 en dit is 60 en die GGF is 3. En as jy nie seker is hoe ek die antwoorde kry nie, gaan net weer terug in die video, doen net volgens hoe ek dit gedoen het, dan kyk jy waar het jy jou fout gemaak. By vraag 2 vra hulle, bepaal die produk van die volgende priemgetalle. So by vraag 1 is dit 3 maal 3 maal 5 maal 5, daar's 2 3's, 2 5's, so dit is 3 tot die mag 2 en 5 tot die mag 2. Vraag 2 is 2 maal 2 maal 3, daar's 2 2's, so dit is 2 tot die mag 2. By vraag 3 is dan 2, dit is vir 22 en 30, 22 is 2 maal 11, en dan bly die antwoord so, jy moet nie daai skryf nie, dan bly jy antwoord as 2 maal 11, en by 30 is dit 2 maal 3 maal 5, en dan bly jou antwoord so. En kom ons sê partykeer as 'n antwoord kom so uit, 2 maal 2 maal 2 maal 3. Nou sien jy hierso is 3 2's en 1 3. So dan gaan jy skryf 2 tot die mag 3, want daar is 3 2's maal 3. En dis dit vir die video.